Hartelike goeiemôre. Ek groet julle weer in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek wil almal vandag baie bedank vir al julle liefde, julle ondersteuning, julle kosbare boodskappe. Net vir die voorreg om hande te kan vat en 'n bietjie woord met mekaar te kan deel. Dit bly altyd 'n absolute voorreg en 'n eer om die Here se naam te verheerlik deur geloof en gehoorsaamheid. En ek vertrou vandag dat hierdie woord sterker as ooit sal deurkom. En ek wil vandag vir elkeen van julle wat vanoggend na my luister, regtig aanbeveel en vir julle vra om regtig besonderse tyd eenkant te sit om te luister wat ek vandag na die tafel toe bring. Hierdie is ongelooflik groot. Dit gaan so groot in jou lewe wees. En ek vertrou die Here dat die Here met ons 'n afspraak, dat die Here met jou 'n afspraak het. Ek is maar net die spreekbuis deur wie die Here die werk doen. Maar ek wil vandag vir julle sê, dit bly 'n besonderse voorreg. Elke dag van my lewe as ek my oop maak, is dit 'n eer en 'n voorreg om God in geregtigheid en heiligheid te aanbid en dien. Ek is so lief vir hom en ek is so bevoorreg om te sien en te hoor en te sien wat hy doen hier buite. Dis altyd 'n voorreg. My liewe broer en suster, ek wil nie baie tyd mors nie. Ek wil so gou as moontlik begin met dit wat die Here op my hart kom druk het. Ek wil jou uitnooi om weer eens pasie vir jouself te maak en die telefone af te sit. Weet jy, die lewe is so gejaag en dis een van Satan se grootste aanvalle. Hy maak jou partykeer so besig dat jy nie kan afskakel en jou hele lewe is teen groot gejaag van die môre tot die aand. En as jy ooit vir al lees jy nie meer Bybel nie of jy bid nie of jy spandeer nie genoeg tyd saam met die Here nie. Ek sê vandag vir jou, ek het vir jou 'n besonderse boodskap in hierdie leerstelling, maar ook gaan ek vir jou 'n voorbeeld gee van gebed wat jy enige situasie wat jy in jou lewe ervaar beleef, aanvalle wat jy beleef in jou lewe, gaan ek vandag vir jou 'n voorbeeld gee wat jy in jou lewe kan deurvoer. Vertel, jy kan dit in jou Bybel afrol, jy kan dit in jou gebedskamer invat, oggend en aand in daai kanale inbid. Jy gaan so baie leer vandag. Ek het in die laaste week of twee die Here verskriklik baie sterk op my hart gedruk om nog dieper te gesels oor dit wat ons praat en na daai 'n leerstelling wat ek gemaak het van die waardevolle riglyne vir gebed, het ek mos die voorbeelde vir elkeen van julle gegee oor om altyd die woord, die skrifte bid saam met jou gebed. Soos byvoorbeeld, waar kom jou hulp vandaan? Ek my hulp kom van die Here God wat hemel en aarde skaap het, Psalms 121. En dan hulp kom net van die Here af, Psalms 3. Onthou julle, ek het wil sê, dit wat julle vra in gebed, staaf en bevestig dit met die skrif, die woord van God. En dan natuurlik ook, die ander voorbeeld wat ek gee het, was as jy vra vir beskerming, voor jy gaan slaap, vertel jy oor die grondgebied van 'n God, van 'n regverdige sal 'n godeloos in sy voete sit, die God slaap nie in nie, hy slaap nie, al daai beloftes wat daar is in sy woord, om altyd te bid met die skrif, by die woord te staaf en bevestig, dit is verskriklik, verskriklik belangrik, maar die Here dit nog dieper vir my gevat. Die Here vir my nog harder op my gedruk om vir julle te wys, nog dieper in te vat hoe om in kanale te bid. Elke van ons het ons beproewings en verdrukking. Elke van ons het ons aanval in geestelike tydperke wat ons op en af beweeg en ervaar en beleef hier buite aanvalle. En ons gaan 'n bietjie kyk vandag. Ons gaan kyk wat die Here op my hart gedruk het en dan gaan ek ook vir julle leiding gee in my voorbereiding met hierdie leerstelling. Gaan ek vir julle wys hoe om te bid. Ek gaan vir julle wys wat die Here bedoel om kragtig in kanale in te bid. En dit is wat die Here van elke Christen kon 'n kind van God verwag, 'n kind van God. En of jy 'n profeet is, 'n dominee, pastoor, leraar, waar jy jouself ook op bevind, dit is wat die Here van jou verwag. En dit is hoe jy in kanale bid. Jy laat die woord, die praatwerk doen. Dis verskriklik baie belangrik. Maar kom ons kyk, eerstens, is dit vir die Here verskriklik belangrik om te verstaan, wat is geloof? Jy moet verstaan, wat is geloof? Waar kom geloof vandaan? Nou, baie belangrik, as jy, kom ons lees die skrif wat die Here daarby sê, Hebreërs 11:1. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Dit is nou natuurlik die ewige lewe, Jesus wat ons kom haal, ons gaan uit die dood uit opstaan, ons gaan opvaar hemel toe. Om te oortuig te wees van dinge wat ons nie sien nie. Nou baie belangrik, geloof, waar kom geloof in? Is om te glo in dit wat jy glo. Vertel, as jy vra die bloed van Jesus oor jou huis, jy vra vir die engele van God vir beskerming oor jou kar, oor jou huis, jou perseel, trek die wapenrusting aan. Dis alles geestelik, maar dis geloof. En hoe sterker jou gees is, jou geloof is,
hoe krachtiger kan jy bid in die geestesrealm in geloof. En dit wat vir die Here, jy moet glo in dit wat jy glo. Soos al so staan op vir Jesus altyd vir jy leer, jy moet glo wat jy doen ook hier buite. Alles wat jy vra in die naam van Jesus, hy van jou hemelse Vader ontvang. Jy moet dit glo met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Jy moet glo wat in daai woord geskrywe staan in die Bybel, want dit is deur die Heilige Gees geïnspireer. Nou, hoe versterk jy jou geloof? Voor ons by daai gebed kom, is dit belangrik dat die Here net op my hart het, dat ek hierdie op die tafel vir jou sit. Hoe versterk jy jou geloof? Nou, die skrifwoord wat die Here daarby gee, is Romeine 10 vers 14 en in vers 15 en vers 17, wat die Here sê in sy woord, maar hoe kan 'n mens hom aanroep, as jy hom nie glo nie? Vertel, hoe kan jy doen as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo, as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? Verstaan jy? Dis hoe jy van hom hoor. En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Jy kan nie preek as jy nie gestuur is nie. Baie mense het hulle self opgeroep. God het hulle nooit opgeroep nie. En daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Die geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens hoor, en die prediking wat ons hoor is die verkondiging van Jesus Christus, van Christus. Verstaan jy wat dit is heel duidelik dat God boodskappers gebruik om die woord te verkondig, en dit is hoe jy jou geloof versterk deur te groei in die woord. Dit wat jy glo, dit wat jy ontvang, dat jy kan groei en nie stagneer in jou geloof. Dit is baie baie belangrik. Nou, jy moet deur God geroep en gestuur wees om die egte suiwer evangelie van Jesus Christus te verkondig. 2 Petrus 1 vers 20 en vers 21 sê die woord, dit veral moet julle weet, geen profesie in die skrif kan op grond van eie insig reg uitgelê word nie, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Nee, deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord van God verkondig, kom verkondig. Verstaan jy? Nee, deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord wat van God kom verkondig. Baie belangrik. So, jy moet ontvang, jy moet jou opdrag, soos ek ook, ek kry hierdie leiding van die Here af om hierdie ding nog dieper in te vat, vir mense dit te leer. Elkeen wat na my luister, maak nie saak wie wat jy is, waar jy bly nie. Jy moet vandag vat wat na jou kant kom. Hierdie is verskriklik baie diep. Ek wil jou regtig aanbeveel, maak vir jou koppie koffie en 'n koppie tee, wat ook al, kry vir jou koring of 'n glas water, maak tyd, maak spasie, luister wat die Here op my hart kom, druk toets die woord met die woord. Verstaan jy? Dit is God wat in sy gees in my lewe wat die praat wat deur my doen na jou toe. Dis hoekom ek praat. En dit is om 'n verskil te maak, om jou te leer dat jy groei in jou geloof. Baie baie, jy gaan so baie leer vandag, veral as ons nou by die gebed kom. Nou, hoekom is my geloof so sterk? As jy kyk na my, hoe het my geloof so sterk geword? Jy weet, ek wil 'n klein verhaal vertel, my ondervinding wat ek gehad het toe ek tot bekering kom. Ek sal nooit vergeet die oom wat my na die Here toe gelei het en my gehelp het met die bevrydings en alles. Hy het altyd vir my, toe ek saam met hom begin beweeg en mense help en al hierdie tipe goeders, het hy vir my sê dat hy bid vir die Here dat eendag sal kom dat ek die groter geestelike manifestasie sal sien in gees. En ek kon dit nooit verstaan nie, want ek het dit nie geken nie. Ek het maar net saam met hom beweeg en my geloof was nie baie sterk op daai stadium, maar ek was baie baie lief vir die Here. En weet jy wat, eendag bel 'n pastoor ons in 'n baie baie bekende hospitaal in Pretoria. En hy sê hy's in die ICU unit en hy sit by 'n persoon, hy vir 'n vrou gaan bid daar wat op sterwe lê. En terwyl hy vir die vrou bid, wat haar jong seun was so 24, 26 jaar oud, wat daar langs hom gelê het, hulle het hom ingebring omdat hy epileptiese aanvalle kry. Maar toe hy begin bid, toe begin hierdie seun manifesteer aangaan, en toe besef hy, maar hierdie is nie epileptiese aanvalle en hierdie persoon is geestelik beset. En hy bel toe die oom wat my, ek is in die begin, ek ken nie die goede, hy bel die oom wat my geleer het, en hy sê ons moet, as ons kan, moet ons uitkom en ons moet bevryding op hierdie persoon kom doen, hierdie jong seun in die hospitaal, en ons gaan toe uit. En dat ek vandag vir jou sê, ek sal daai dag in my hele lewe nooit vergeet, tot die dag van die, wat wanneer Vader my kom haal. Die dag toe ons voor daai hospitaalbed sit, toe daai jong seun sy oë oopmaak en hy kyk in ons oë in, het die Gees binne hom begin manifesteer. En ek sê vandag vir jou,
Daar het ek die realiteit gesien, wat dit wat werkelijk rondom ons aangaan. Ek was so geskok, daar was tye wat ek op my knie gaan sak het, wat ek wou opbring. Ek kon nie glo wat ek deur my oë sien gebeur nie. En van daar af het ek gegroei, dit is 7 jaar terug. En die Heer het my kragtig gebruik met soveel bevrydings en om mense te help wat in satanisme en vrymeselarij en hoeveel gesinne en huwelike en kinder wat vasgevang is in ketangs van Satan en hoe die Heer my dit 'n werklikheid in my lewe 'n realiteit kom maak te besef, jy glo die Heilige Gees, glo dit? Ja, kan jy dit sien? Nee, nou net so kom die duivel in jou toe, die Bybel het 'n realiteit vir my geword en ek het besef dat Hebreërs 11 vers 1, dit wat jy glo, dit wat jy nie sien nie, dit wat jy op vertrou, alles in gees is, God is gees, ons moet God in gees aanbid, en dit het my verskriklik versterk, van daarof het ek uitbeweeg, en ek het wonderwerk al van die Here, ek het al gesien hoe die Here kanker mense genees, ek het al gesien hoe die Here mense verlos en vry maak van okkultes, ons God is onbeskryflik groot, ek julle sê die naam van Jesus Christus, is soos een groot tsunami, geen bose mag, kan daar teenstaan nie, en dis absoluut die ware, ons God is almagtig groot. Nou my liewe broer en suster, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy glo in die Heilige Gees, ja, maar jy kan hom nie sien nie, nou net so kom Satan ook na jou toe, hy en sy bose magte, jy kan hom nie sien nie, want jou geest is oog is toe. Nou, God is Gees, ons moet God in Gees aanbid, volgens Johannes 4:24, en die Bybel waarsku ons, dat die ware vyand in ons lewe en op aarde is Satan en sy bose magte. Die Bybel waarsku ons daarvoor. Dit is nou Satan en sy bose magte. Dit is waaroor ons geloof gaan. Dit is waaroor geloof gaan. Alles gaan oor die verskil en skeiding tussen lig en duisternis, leuen en waarheid, goed en sleg en God en Satan. Daar moet 'n skeiding kom. Dis waaroor dit gaan. Alles gaan oor twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Daar staan geskrywe, luister baie mooi, Galasiërs 5 vers 17, wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil, dis nou die Heilige Gees, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Jy sien, dis hoekom Jesus ook vir Simon Petrus in die tuin van Getsemane gesê, die gees is sterk, maar die vlees is swak. Dan vertel jou vlees is nog steeds in die wêreld en jou gees, as hy gevul is met hy gees, is deel van God se koninkryk en dis hoekom daar altyd daai kontak is hier buite kan definitief Romeine 8 vers 5, baie bekende skrif opstaan op Jesus, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelike dinge, en dan natuurlik Johannes 3 vers 16 tot 21, dit is 'n verskriklike populêre skrif onder baie evangeliste en apostels en profete en gesalfdes van die Here, maar hulle stop gewoonlik by 16, en ek gaan 'n bietjie verder vat vandag, Johannes 3 vers 16 tot 21, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Alright, wie in hom glo word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie is reeds veroordeel omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. En so kom die skeiding, daar moet 'n skeiding kom, sien julle? Die lig het na die wêreld toe gekom en tog het die mense eerder die duisternis as die lig lief gehad. Baie mense verwerp Jesus Christus. Baie mense hou daarvan om in die duisternis en die sonde te lewe, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immer die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel word en geopenbaar word nie. Dis eintlik wat moet gebeur. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Vertel jy, daar moet 'n skeiding kom. Dis hard en duidelik in God se woord. Jy kan God nie met sonde behaag, jy kan ons nie hande vat met sonde nie. God haat sonde. In vleeslike taal sonde, geestelike taal Satan en sy bose magte. Jy kan vir God nie so dien nie. As jy om bietjie sonde, bietjie Here, dan as jy in die middel, jy's 'n lou Christen. Wat sê die woord in Openbaring 3 vers 15 en 16? Wat sê die woord? God gaan jou uit sy mond uit spoeg. Dis wat gebeur. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, wie is jou ware vyand? Luister baie mooi, natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie, die wapens van ons stryd is nie die wapens van 'n mens nie, maar die kragtige wapens van God,
wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat in die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedachte gevangene om dit aan Christus gehoorzaam te maak. Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So wie is jou ware vyand volgens die riglyn van God se woord? Satan en sy bose magte. Jou vyand is nie teen vlees en bloed nie. Alright, dis teen elke bose mag in die lig. En so Satan jou geestelik kan aanval, hy kan jou geestelik aanval met sondes wat hy in jou hart plaas sodat jy in sonde kan lewe, of hy kan jou emosies aanval. Dit is alles in gees. In vlees hoe val hy jou aan? Deur mense, wit, bruin en swart, deur jou pa, jou ma, jou broer, jou suster, jou kinders, jou man, jou vrou, jou werkgewer, werknemers, deur ander rasse, groepe en kulture. Verstaan jy, dis hoe Satan deur mense kan aanval. Jy moet dit onderskei, jy moet dit kan leer, jy moet dit kan weet. Dis verskriklik belangrik om te kan groei in jou geloof, baie, baie belangrik. Nou, my daaglikse ervarings en realiteit hier buite, luister baie, baie mooi. Druk hy koppie koffie, hy koppie tee. Jy gaan vandag verskrikkelijk baie leer, want ons gaan dit wat ek vir julle geleer het, daai riglyne van gebed, gaan ons dieper vat en ons gaan het oopbreek. En ek gaan vandag vir jou 'n voorbeeld gee van daai gebed. Is dit nie wonderlik? Ek gaan dit saam met jou lees. Ek gaan vir jou voorbeeld gee hoe bid ons daaroor, maar ek gaan ook die gebed vir jou gee. Jy kan hom afrol, jy kan met hom maak net wat jy wil. Jy kan hom in jou eie situasies ook hanteer, selfs in jou kerke, selfs in jou gesin, jou huisgesin, en waar ook al kan jy dit gebruik. Dit is 'n fantastiese voorbeeld wat die Here op my hart gedruk het, en daar's baie huiswerk binne hierdie voorbereiding, en baie van ons ervaar daagliks van die grootste beproewings, verdrukkings, noodlot en aanvalle op ons lewens bestaan op aarde, maar min mense weet hoe om dit te hanteer, om dit teen te staan en te weerstaan in Jesus Christus aan. Dis absoluut die waarheid. Baie mense, veral goddeloses, vat hierdie aanslagte as vanselfsprekend. Vir hulle is alles normaal en deel van die lewe. Hulle aanvaar dit so. Dis absoluut die waarheid. Deur onkunde en 'n gebrek aan kennis kom duisende mense daagliks tot 'n val volgens die woord Hosea 4 vers 6. Selfs Christene is onskuldig of onkundig op hierdie gebed, 'n gebied. Hulle word nie geleer om daarmee te deel nie. Christene is nie gevry waarvan enige beproewings, verdrukking, noodlot of aanval op hulle lewens nie. Volgens die skrifwoord 1 Petrus 1 vers 6 en 7 en natuurlik 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18. God het nie wit broodjies nie. God is nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy is 'n Christen, beteken glad nie dat God jou kant sal kies. God is 'n regverdige God. Hy is 'n regverdige regter. Volgens die woord 2 Timoteus 4 vers 8. Die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom God toe, volgens die woord Deuteronomium 32 vers 35 en 36 en Hebreërs 10 vers 30. Alles sal volgens sy perfekte wil en plan geskied. Jy sien, dit is baie, baie belangrik. Jy gaan sien ook, hoe gaan ek nou die woord spreek en met die skrif bevestig. Dit wat die Here wil hê, want as jy in gees, jou wapenrusting in gees staan jy so, as jy jou vyande begin beklei, al wanneer daai swaard beweeg, is wanneer jy uit die woord van God uit spreek. Baie belangrik, of dit wat jy sê, staaf en bevestig jy met die woord, dan gaan daai swaard en hy breek die deure in gees oop. Dit is verskriklik diep, en dit is wat die Here verwag. Dis hoekom die Here my ook weer is, dat ons hierdie diepere vlakke van gebed aanraak vandag, en jy gaan verskriklik baie, baie leer. Vertrou vandag op die Here, en maak jou hart ontvanklik, en maak tyd dat jy mooi luister. Eerstens moet jy die situasie om jou kan identifiseer. Jy moet kyk wat rondom jou aangaan. Baie, baie belangrik. Jy moet kan sien wat rondom jou aangaan. Jy moet die beproewing, die verdrukking, die noodlot, die aanvalle op jou lewe kan identifiseer. Jy moet weet waar dit vandaan kom. Wat ervaar jy? Wat sien jy? Kom ons kyk na 'n paar situasies of voorbeelde. Soos byvoorbeeld in jou gesondheid. Nou word jy aangeval met kanker. Met enige gesondheid word jy aangeval, of vigs, wat is daar? Daar is so tuberkulose, daar is soveel siektes. Jy identifieer siektes wat na jou kant toe, suikersiektes en allerhande hartaanvalle, beroerte. Jy moet kyk wat na jou kant toe kom. Dan natuurlik jou finansies. Jy kyk hoe gaan dit in jou finansies, jou besigheid, jou werk. Hoe gaan dit met jou finansies? Verstaan jy, wat identifiseer jy rondom jou finansies? Is daar 'n aanslag op jou kerkse finansies, op jou finansies? Jy moet kyk wat rondom jou aangaan, identifiseer die aanslagte. Dan natuurlik
jou ouders, jou pa en jou ma, verstaan jy, as jy baie aanslag te begin ervaring beleef, jy moet het kan identificeren, jy moet kyk wat in hulle levens aangaan, verstaan jy, moet sien as hulle nie op een lekker plek is, hoe lewe, hoe praat, hoe behandel hulle ander mense, verstaan jy, baie belangrijk, is een deel van die vrug van die geest, jy kyk wat aangaan, of Satan kan jou dier hulle aanval, natuurlijk, dis ook hoe mense sê, hy het nie die vrede gebring, maar die swaard, hy het tweedruk gebring tussen pa en seun, ma en dochter, skoonma, skoondochter, een man sy eie huismense sal sy vijande wees, in Lukas 12 vers 51 tot 53 sê die woord dat een huisgesin sal onderling verdeel wees, 2 teen 3 en 3 teen 2, baie belangrik, Satan kan jou dier jou familie aanval, selfs jou broers en jou sister, vriende, vriendinne, selfs in jou huwelik, het jy aanslag te, jy moet kyk wat in jou huwelik, is jou man besig met pornografie, of slaap hy rond, is hy in bordele, of is hy oneerlik met besigheid, steel hy, verkrag hy, betas hy, molesteer hy, wat maak die ou, is hy besig dag en nacht met alles behalwe God, waarop bevind hy om, dis daai baie belangrik, dan natuurlijk met jou kinders, wat tyd hier kan Satan die raai kanale aanval, verstaan jy, nou is jou kind met dwellings betrokken, of hy is in die straat dag en nacht, of hy maak kinde, een dochter swanger, of hy steel, of hy slaan en beklei, en hy is met alles bezig, satanisme, okkulte, het is aanvallen, dit wys vir jou, dit is rooi ligte wat vir jou wys, daar is probleme, dan natuurlijk, in familie, ek bedoel, jy kan baie aanslagte van jou familie ervaring beleef, weerstand, teenstand, verwerping, baie aanslagte van die familie, vir alles het kom by erf, skuld, en sikkertie, erf goeders, het ons al gehoor hoe families uit mekaar het geruk en geskeer word, en ook selfs hoe Satan gesin en families uit mekaar uitdruk, ons weet, daar is partyke verwoede aanvallen, vooral op December vakanties, waar daar families met mekaar strei en beklei, en wat hulle soveel onverdraagsaamheid en liefdeloosheid optree teenoor mekaar, en dan natuurlijk jou seksualiteit, as jy begin aanslag te ervaar en beleef op jou seksualiteit, jou vrou is koud, of jou man is koud, of jou man is met alles bezig, behalwe met sy huwelik en met pornografie en al die type goeder bezig, dan is dit rooi ligte, dit sê vir jou, daar is probleme. Dan natuurlijk in jou bezigheid, as jy ewe skielik begin besef, dat daar is mense wat jou producte steel, wat jou uitbuit, wat jou geld steel, mense wat oneerlijke bezigheid dier jou naam doen, mense wat jy kan vertrou nie, selfs contracte wat jy uitwerk, as daar vervloeking oor jou bezigheid gespreek word, jy het moeilikheid met mense wat vir jou werk, of het nou swart, wit of brein is, jy het kultuur, rasse, probleme, inies, die type goed, moet jy bid in die kanale, baie belangrik, dan het jylle vriende en vriendinne, soos ek nou genoem het, en dan natuurlijk, jou besittings, as jy aanvallen begin kry op, verstaan jy, soos bijvoorbeeld, jou goed word gesteel, en daar word ingebreek by jou huis, en jou kar word beskadig, en jou huis se dakke val in, en daar is allerhande, dit voel of alles in mekaar en val, as jou televisie, jou hi-fi, jou yskas pak alles dadelijk op, al die type goed, moet jy begin onderzoek doen, dis kanale wat jy rooi ligte moet sien, en sê, luister hier so, hier word ek aangeval, ek gaan bid in hierdie kanaal, baie belangrik, dan natuurlijk jou geloof, jou verhouding met God, omdat jy Christen is, die wereld sy haat, jy sien meer deel van die wereld nie, dan val Satan jou aan in jou geloof, hy breek jou af in jou geloof, jou kerk, soos die kerke wat toe is, jou geestelike leiers, wat dier moeilike situasies gaan op die oomblik, ek praat met hulle ook vandag, wat hulle kerke toe is, wat hulle onpersoonlik oor telefone moet bedien, en al die druk het van die virus, en al die wetgeving wat geïmplementeer, dit maak dit moeilik, verstaan jy, so, jou geloof, jou verhouding met God, betek jy, ek het nou daag een vrou gehad, wat vir my sê, Koert, ek word so aangeval in my verhouding met God, ek, dit voel of ek nie wil lees nie, ek het een lei gees oor my, ek wil nie lees nie, ek wil nie bid nie, ek sê, van, weet jy wat, of ek sê vir hom, dit is juist daar wat jy nou moet hard gaan bid en Bybel lees, want Satan val jou aan, hy wil hee, jy moet die voet van die Petra, hy wil hee, jy moet nie Bybel lees, hy wil hee, jy moet nie bid nie, jou leven moet net so gaan, jy moet God in die kaas bere, so dat jy in die wereld ingeslik kan word, ek werk met baie sulke mense, en dan natuurlijk jou regering, vertel jy, as jy verdruk word en dag en nacht vervloek word en beskuldig word en kwaad vir geld en onvergewensgesindheid op die manier hoe jy behandel word in 'n land, as jy
jou kultuurgroep nie in beheer is van die land of in die regering nie, verstaan jy, ons sien baie, baie komplikasies en aanvalle van politieke leiers en aansagte van verskillende kultuurgroepe en politieke leiers in die regerings. Ons identificeer, nou wat wil die Here moet jy doen? Nee, help vervloek en alles slegs en beskinder en deel raak van die probleem. Die Here wil hier met daai probleme identificeer, die rooi ligte, en dan moet jy dit na die tafel toe bring. So baie, baie belangrik, jy moet die probleme identificeer in jou lewe, of wat in jou huwelik is, jou gesin, jou werk, jou besigheid, jou omstandighede buitenkant, jou kultuur, jy moet sien, jou geloof, jou kerke, jy moet sien waar probleme is, jy moet dit kan identificeer. Nou, tweedens, baie, baie belangrik, moet jy kan weet waar dit vandaan kom. Dit is kritiek, ek wens ek kan dit 500 keer vir elkeen sê oor hierdie video of oor hierdie voice note. Jy moet kan identificeer waar dit vandaan kom. Nou, dit kan van drie punte afkom, luister baie, baie mooi. Die eerste punt moet jy vra, is dit 'n beproeving of verdrukking van die Here af? Dit kan 'n beproeving of 'n verdrukking van die Here af wees, wat die Here dit toestaan. Of punt nummer 2, is daar geestelike deure van sondes in jou lewe oop, wat vir Satan die reg gee om jou aan te val. Baie, baie belangrik, of dit nou deur jouself of deur jou bloedlyne kom, jy moet dit kan identificeer. Dit is verskriklik belangrik. Jy moet weet waar kom hierdie aanvalle vandaan. En dan die derde punt, is dit net 'n geestelike aanslag van 'n aanval van Satan af. Verstaan jy? Jy moet met die Here verhouding kan hê. Jy moet met God kan praat volgens die woord 1 Samuel 12 vers 14 en 15 en Johannes 10 vers 3 vers 16 en vers 27. As jy nie God se stem kan hoor nie, dan is daar 'n probleem. Dis verskriklik belangrik. Maak gebruik en soek jy hulp by die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 26 sê die woord, as een lid lei almal saam. Om 'n Christen te wees is 'n one man show. Ons is deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, se geestelike liggaam in die geestesrealm. Dit is nie 'n one man show nie. Vertel jy, as die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. As jy soos 'n skaap daai een kant wil wegdwaal van die kudde af, gaan jy pak slaag kry. Satan gaan jou tot 'n val bring. Toe as jy op 'n moeilike plek in jou lewe is en jy weet nie waar al die goed, jy kan nie God se stem hoor nie, het jy die een liggaam van Christus nodig, en dit is eintlik veronderstel om binne jou kerk te kan funksioneer. Jy moet weet waar daai aanvalle vandaan kom. Dis kritiek, dis baie, baie belangrik. So daar die drie punte, dit kan beproewings of verdrukking wees, daar kan geestelike deure in jou lewe oop wees vir Satan om jou aan te val, of deur jouself of jou bloedlyne kom deur die sondes, en dan punt nommer 3, dat dit net 'n gewone geestelike aanval is van Satan, en dan moet jy dit teenstaan en weerstaan en daarteen bid in Jesus Christus se naam. Nou derdens, luister baie mooi, moet jy reg kan optree. Dit is kritiek, dit is vir die Here baie, baie belangrik. Luister baie mooi. As dit beproewings of verdrukking is, moet jy eintlik kan volhou in jou wedloop, volgens die woord, 1 Korintiërs 9 vers 24, 1 Timoteus 6 vers 12, 2 Timoteus 4 vers 7, en Hebreërs 12 vers 1, baie, baie belangrik, en sterk staan in jou geloof, en nie twyfel of in ongeloof verval nie, volgens die woord, Matteus 11 vers 6, en Matteus 13 vers 58, tyd is in God se hande. Sy tyd is nooit te vroeg of te laat nie. Sy tyd is altyd perfek volgens die woord. 2 Petrus 3 vers 8 en Romeine 8 vers 28. Baie, baie belangrik. Sien julle wat ek sê, bring ek na die woord toe. Maar ons kom nou by die gebed. Ok, dit punt nommer 1. Punt nommer 2, as dit 'n aanslag van Satan af is, moet jy self ondersoek doen. Jy moet tekenbord toe gaan. Jy moet terugbeweeg op God se vlak. Slaan bedroef op jou bors en pleit by God vir genade. O God, wees my sondaar genadig. Lukas 18 vers 13. Waar is die geestelike deure in jou lewe oop vir Satan om jou aan te val? Is dit deur jou bloedlyne? Psalms 51 vers 7 en Eksodus 20 vers 2 tot 6. Of is dit deur jou eie sondige natuur en ongehoorsaamheid? Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Jy moet sondebelydenis doen, jy moet bevryding ontvang om die geestelike regte van Satan oor jou lewe te breek, volgens die woord, Johannes 8 vers 34 en vers 36 en Romeine 7 vers 20. Dis kritiek, dis baie belangrik. So as daar geestelike deure van sondes in jou lewe oopmaak, kort jy sondebelydenis, jy kort bevryding. Dit moet alles in die kerk kan gebeur, dis baie, baie belangrik. Dan punt nommer 3, soms is dit net aanvalle van Satan af.
volgens die woord Efesiërs 6:12, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Die woord sê, hy kom soos 'n dief in die nag, Johannes 10 vers 10, soos 'n engel van die lig, 2 Korintiërs 11 vers 14, soos 'n brulleeuw soek na iemand om te verskeer, volgens die woord 1 Petrus 5 vers 8. Jy moet die aanvalle kan teenstaan en weerstaan, volgens Jakobus 4 vers 7. Die Here gaan dit nie vir jou doen nie. God het vir jou alles gegee, ons moet net ons kruise optel en dra vir hom, volgens Matteus 10 vers 38 in die woord. Trek aan jou wapenrusting, gebruik jou swaard, volgens die woord Efesiërs 6 vers 13 tot 17. Veg terug, bied weerstand teen die bose aanvalle van Satan op jou lewe, volgens die woord Jakobus 4 vers 7. In Jesus Christus se kostbare naam, verstaan julle wat God van jou verwag? So jy moet weet waar daai kanaal is. Beproewings en verdrukking, is daar geestelike deure van sondes in jou lewe oop, of is dit net pleinweg 'n aanslag van Satan om jou lewe te verwoes? En dan moet jy die wapen optel. Jy moet gees reg staan om te beklei uit die woord van God uit. Nou, hoe om vir Satan teen te staan? Hoe het Jesus dit gedoen? My liewe broer en suster, is verskriklik belangrik. Jesus is ons rolmodel. Hy het vir ons kom wys hoe het hy vir Satan teengestaan? Uit die woord van God uit. Jesus het nie met Satan 'n klomp storietjies gepraat en vir ure en ure in die kamer gespreek en gepraat met die Here nie. Hy het uit die woord uit. Uit die woord het hy gepraat, volgens die woord Matteus 4 vers 1 tot 11. Jesus is my en jou rolmodel. Alright, loop in sy voetspore. So hy het vir ons geleer in Matteus 4. Hoe staan jy die duiwel teen? As jy aanslag in jou huwelik, in jou besigheid, jou kinders, jou ouers, jou broers en susters, jou land, jou besittings, wat 'n aanvalle, jou gesondheid, jou finansies, wat 'n aanvalle ook al op jou geloos word, doen dit soos Jesus Christus dit gedoen het. Volgens die woord Matteus 4 vers 1 tot 11, loop in sy voetspore. Baie belangrik. Nou, ons is deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. As jy in Jesus Christus glo vandag, luister baie mooi. As jy in Jesus Christus glo, skuis tog, 'n Christen is, en jy is jy my medebroer en suster in die Here Jesus Christus. Jy is meer as welkom, luister mooi, om hierdie onderstaande gebed wat ek nou gaan lees, ek gaan dit nou saam met julle bid en lees, maar ook as 'n voorbeeld gaan ek dit vir julle gee op skrif, as voorbeeld te gebruik om die vyand in jou lewe teen te staan, waar Satan ook al aanval. Mag ons hemelse Vader bo alles en almal daardeur verheerlik word. Mag hy vir jou, vir my, vir ons die oorwinning en deurbraak gee oor die vyand se aanslagte op ons lewens. Ek maak die video, die voice note vir elkeen van julle wat kan hoor, baie belangrik. Daar is mense tussen ons wat blind is, wat nie kan sien nie. Onthou dit altyd. Daar is mense wat blind is, wat nie kan sien nie, maar kan hoor. Ek skryf die brief en die gebed, skryf ek vir almal wat kan sien, maar nie kan hoor nie. Vir die Here is dit baie belangrik dat elkeen van ons 'n regverdige kans sal kry om te groei in ons geloof en nie verder te stagneer nie. Leer om skrif te kwoteer in jou gebed. Dit is wat die Here van ons almal verwag. My liewe broer en suster, dit is kritiek en baie belangrik. Skus tog. Hier is 'n dieper voorbeeld wat ek nou gaan lees, saam met julle gaan bid. Hier is 'n dieper voorbeeld van geestelike oorlogvoering in gebed. Nou, ek gaan nou dit hardop bid. Luister hoe die Here my kom leer het. Hierdie gebed gaan jy natuurlik ook voor die Here kan sit. Luister daarna, maak jou oor toe, luister, drink jou koppie koffie, luister wat ek nou gaan bid. Kyk hoe sit ek die situasie voor die Here neer. Verstaan jy, hoe bid ek daarvoor? Luister baie mooi. Ek lees dit vir julle. Vader, ek kom vandag in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. As Christen kind van God, prys ek U heilige naam. Volgens die woord, Matteus 6 vers 9. Dankie vir die voorreg om as Christen kind van God onder die heerskappy van U seun Jesus Christus te beweeg en gestel te word. Volgens die woord, Kolossense 1 vers 13 en 14. Sien jy nou gaan my swaard? U koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag, 1 Korintiërs 4:20. Die woord sê ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense, volgens die woord, Handelinge 4 vers 19 en Handelinge 5 vers 29.
Die woord sê, moenie 'n dwaas op 'n dwaase manier beantwoord nie. Hy sal dink jy is ook soos hy. Volgens die woord, Spreuke 26 vers 4. Ons weet immers allemaal wie die vader van die leen is, volgens die woord, Johannes 8 vers 44. 'N dief kom net te steel, te slag en uitroei, maar Jesus het gekom sodat ek 'n lewe in oorvloed kan hê, volgens die woord, Johannes 10:10. Vader, u staaf en u bevestig aan elkeen van ons, u kinders, dat ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer, volgens Johannes 14:12. Ons is allemaal erfgename van u koninkryk, volgens die woord, Romeine 8 vers 17, Galasiërs 3 vers 29. U waarsku ons, wees opreg soos duiwe, versigtig soos slange, wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan, Matteus 10 vers 16, volgens die woord, Matteus 26:41. U gee my die mag om op slange en skerpioene te trap, volgens die woord, Lukas 10 vers 19. U gee my die mag om bose magte uit te dryf, volgens die woord, Markus 16:17. Ek gee absoluut geen eer en erkenning vir Satan en sy bose magte nie. Jesus het hulle klaar aan die kruis oorwin. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring, volgens die woord, Johannes 19 vers 30. Die woord sê, daar is net een weg, waarheid te lewe, en sy naam is Jesus Christus. Niemand kom na die Vader, behalwe deur hom nie, volgens die woord, Johannes 14:6. Aan hom is alle mag en heerskappy gegee in die hemel en op aarde, volgens Matteus 28 vers 18. Daar staan geskrywe, glo julle daar is net een God, die bose magte glo dit ook, en hulle sitter van aan, volgens die woord, Jakobus 2 vers 19. Jesus het self vir Satan uit die hemel sien val. Ons Vader in die hemel laat nie met hom spot nie. God het nie met Satan en of sy bose magte gespeel nie, volgens die woord, Lukas 10 vers 18 en Openbaring 12 vers 7 tot 9. God haat hoogmoedigheid, volgens die woord, Spreuke 6 vers 17, Jakobus 4 vers 6. Die woord sê, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade, volgens die woord, 1 Petrus 5 vers 5. Vader, ek roep vandag na u om hulp, volgens die woord, Psalms 121. Die woord sê, hulp kom net van die Here af, volgens die woord, Psalms 3. Die woord sê, daar is 'n vloek op 'n mens, wat sy vertroue in mense stel en nie in God nie, volgens die woord, Jeremia 17 vers 5. Ek identifiseer Satan se aanslagte en aanvalle op my lewe. Wat identifiseer ons? Op my gesondheid, my finansies, my huwelik, my kinders, my besigheid, my werk, my familie, my regerings. Vertel, waar ervaar jy die aanvalle? Vertel, sit dit alles voor die Here. Ek sit alles voor die Here nou, wat ek nou voorbeeld gegee het. Die woord sê, vra, en vir jou sal gegee word volgens die woord, Matteus 7 vers 7. Die woord sê volharding gebed, volgens die woord, Handelinge 1 vers 14. Die woord sê ons moenie moedeloos raak nie, volgens die woord, Lukas 18 vers 1 tot 8. Alles wat ons vra in die naam van Jesus sal ons van ons hemelse Vader ontvang, volgens die woord, Johannes 14 vers 13 en 14. As ek vra vir 'n brood, sal u my nie 'n klip gee nie, as ek vra vir 'n vis, sal u my nie 'n slang gee nie, volgens die woord, Matteus 7 vers 9 en 10. As ek vra vir 'n eier, sal u my nie 'n skerpioen gee nie, volgens die woord, Lukas 11 vers 12. Hoekom, Here? Want u maak van ons die kop en nie die stertie. U sit ons bo en nie onder nie, volgens die woord, Deuteronomium 28 vers 13. U stel ons eerste en nie laaste nie. U laat ons uitleen en nie hoef te leen nie, volgens die woord, Deuteronomium 28 vers 44. Want u is in volle beheer van ons lewens, volgens die woord, Markus 13 vers 11. Aan u kom al die lof en eer toe. Ons sal nie net lewe van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom, volgens die woord, Deuteronomium 8 vers 3 en Matteus 4 vers 4. Sien jy hoe werk my swaar terwyl ek bid? Vader, die woord sê, u sal nie toelaat dat ons buite ons vermoë ons kragte beproef word, die volgens die woord, 1 Korintiërs 10 vers 13. U gee vir ons 'n uitkoms, en daardie uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en al sy bose magte, volgens die woord, Hebreërs 9 vers 12 en vers 14, Openbaring 19 vers 13, Hebreërs 12 vers 2, en 1 Korintiërs 1 vers 18, Efesiërs 2 vers 16.
Vader, u sien die aanslagte op my lewe. Wat was die aanslagte op jou lewe? Jou gezondheid, jou finansies, jou huwelik, jou kinders, jou besigheid, jou werk, jou familie. Weer eens noem jy op waarvoor jy bid, waar jy die rooi ligte sien wat jy identificeer. Vandag stel ek my saak in volle geloof in u troonkamer volgens Job 1 en Job 2, Hebreë 4 vers 16. Dit alles doen ek deur dank en smeking en gebed aan u bekend volgens Filippense 4 vers 6. Vader, as dit u is wat oordeel, straf en vergeld, optree en intree in my lewe, mag u wil geskied. As u vir Satan toestemming gee om my op hierdie vlakke te beproef en aan te val, mag u wil geskied, wat ek sal u loof, eer en prys in goeie en slegte tye. Maar Vader, ek, as Satan kom reg in autoriteit van kom steel en aanval en maak wat hy wil, sonder dat u vir hom toestemming gee, bid en vra ek dat geregtigheid in my lewe sal geskied. Bind hulle vas met die drie dubbele toue. Moenie dat hulle loskom nie, Vader, volgens die woord Matteus 12 vers 29, Prediker 4 vers 12. Ek bid vir die val van die vyand in my lewe in Jesus Christus se kosbare naam. Die woord sê, U is 'n regverdige God, volgens die woord Psalm 7 vers 10. Die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom u toe, volgens die woord Deuteronomium 32 vers 35 en 36 en natuurlik Hebreërs 10 vers 30. Die woord sê geen wapen sal teen my gesmee word en geen haar sal van my kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Volgens die woord Jesaja 54 vers 17 en 1 Samuel 14 vers 45, Matteus 10 vers 29 en 31 tot 31 en dan natuurlik Lukas 12 vers 7, Lukas 21 vers 17 tot 19. Ek weet vandag in volle geloof, maak nie saak wat 'n slimse, bose, perverse planne Satan ook al het, hy kan absoluut niks doen as hy hom nie toestemming gee nie, want daar was toestemming gee nie volgens die woord Johannes 3 vers 27 en Johannes 19 vers 11. Die Satan kan net aanval tot daar waar hy die lyn trek, Johannes 8 vers 6, tot daar waar hy sê dit is genoeg. Ek bid dat u perfekte wil in my lewe sal geskied. Dit alles bid ek in Jesus Christus se kosbare naam. Vir my om te lewe is Christus, om te sterf is my wins, volgens die woord Filippense 1 vers 21. Juist wanneer ek swak is, is ek sterk, volgens die skrifwoord 2 Korintiërs 12 vers 10. Hy wat in my lewe is groter as die van die wêreld, volgens 1 Johannes 4 4. Gaan weg van my af, Satan, want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien, volgens die woord Matteus 4 vers 10. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is, volgens die woord Jakobus 4 vers 4. Ek het myself verloon, volgens Matteus 10 vers 38 en 39, volgens Lukas 14 vers 26 en 27. Niks in hierdie wêreld is vir my belangriker as Jesus Christus nie, volgens die woord Matteus 10 vers 37 en Lukas 14 vers 33. Ek is net 'n vreemdeling in hierdie wêreld, volgens Hebreërs 11 vers 13 en 1 Petrus 2 vers 11. Ek rig my gedagtes op Jesus Christus en op sy koninkryk, Kolossense 3 vers 2 tot 4. Ek wil gered word volgens die woord Matteus 24:13. Ek wil leef in die rykdom van sy erfenis volgens die woord Efesiërs 1 vers 18 tot 23. In alles word ek verdruk, maar ek is nie te neergedruk nie. Ek is oor raad verlee, maar nie radeloos nie. Ek word vervolg, maar nie deur God verlaat nie, op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie, volgens die skrifwoord 2 Korintiërs 4 vers 8 en 9. My wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen, 2 Korintiërs 6 vers 7. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus wat my liefhet en vir my die krag gee, Romeine 8 37 en Filippense 4 vers 13. Niks, maar niks kan my van die liefde van God skei nie, volgens die woord Romeine 8 vers 38 en 39. Jesus het elke mag en gesag ontwapen volgens Kolossense 2 vers 15. As God vir my is, wie kan dan teen my wees, volgens die skrifwoord Romeine 8 vers 31. Sien julle hoe swaai ek die swaard? Dit wat ek sê, swaai ek die swaard, staaf en bevestig ek uit die woord van God in gebed. Dankie Vader dat u vir my veg volgens die skrifwoord Eksodus 14 vers 14. Dankie dat u my oorwinning gee oor my vyand
2, volgens die woord, 2 Kronieke 20 vers 17. U is regverdig en betrouwbaar volgens die skrifwoord, Deuteronomium 32 vers 4. Ek loof u, Here, aan u liefde is daar geen einde nie, volgens die skrifwoord, 2 Kronieke 20 vers 21 en dan natuurlik Psalms 136. U beskerm my, u bewaar my volgens die skrifwoord, Psalms 23. Psalms 125 vers 3, Spreuke 3 vers 25 en 26, Spreuke 19 vers 23, Psalms 121 vers 3 tot 8, Spreuke 26 vers 2. Dankie u, dankie, dankie dat u my vrede gee, volgens die skrifwoord Johannes 14, 27. U het nie vir my een geest van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheers, volgens die skrifwoord 2 Timoteus 1 vers 7. Dankie vir die belofte, Here. Die woord sê, U sal my nooit los, my nooit verlaat nie, volgens die skrifwoord Joshua 1 vers 5, Hebreërs 13 vers 5. U is oral waar ek gaan, Joshua 1 vers 9. U is my God, volgens die woord Joshua 24 vers 18. Ek in my huis sal die Here dien, volgens die woord Joshua 24 vers 15. Die woord sê, wanneer ek hom aanroep, sal hy my antwoord, help en by my wees deur die storm, volgens die skrifwoord Psalms 91 vers 15. Vader, sit en wacht voor my mond in alle tye, volgens die woord, Psalms 141 vers 3. Vir u is niks onmoontlik nie, volgens die skrifwoord, Lukas 1 vers 37. Ek is totaal en al oortuig, dat die werk wat u in my begin het, dat u dit eindtyd sal deurvoer, en volleindig op die dag wanneer Christus Jesus kom, volgens die woord, Filippense 1 vers 6. Daarom maak ek my los van wat achter is, en strek my uit na wat voor is, volgens die woord, Filippense 3 vers 13. U sê self, iemand wat aan Christus behoort, is een nieuwe mens. Die ouwe is verby, die nieuwe het gekom, volgens die woord, 2 Korintiërs 5 vers 17. Ons word verander, om as beeld van Christus gelyk te word, volgens die woord, 2 Korintiërs 3 vers 18. U is die pottebakker, ons is die klei, volgens die woord, Jeremia 18 vers 6, en Kolossense 3 vers 8 tot 10, ons oë is op die onsigbare dinge gerig, nie die sigbare dinge nie, want die sigbare dinge is net tydelik, maar die onsigbare dinge is vir ewig, volgens die woord, 2 Korintiërs 4 vers 18, nooit, maar nooit, wil ek my vryheid in Christus misbruik nie, volgens die woord, Galasiërs 5 vers 13, Die woord sê, die een wat my eer, sal ek eer, en die een wat my minag, sal ek minag, volgens die skrifwoord, 1 Samuel 2 vers 30, wat u sê dit doen nie, u is nie een leenaar nie, u verander nie van gedagte nie, want u is nie een mens nie, volgens die skrifwoord, 1 Samuel 15 vers 29, en Numeri 23 vers 19, Vader, dankie vir al die beloftes in u woord, Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van u kan ontvang, sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê, volgens die skrifwoord, Romeine 5 vers 6 tot 8, en Galasiërs 3 vers 13, 2 Korintiërs 5 vers 21. Wie die naam van die Here aanroep sal gered word, volgens die skrifwoord, Joel 2, 32. Deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees, volgens die skrifwoord, 1 Petrus 2, vers 24. As jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Seun van God is, het jy die ewige lewe en sal jy gered word, volgens die woord, Romeine 10, vers 9. U beplan net voorspoed vir my, nie teerspoed nie, 'n toekoms, 'n verwagting, volgens die skrifwoord, Jeremia 29 vers 11, U woord sê, roep my aan en ek sal jou antwoord en jou vertel van groot onverstaanbare dinge, waarvan jy nie weet nie, volgens die skrifwoord, Jeremia 33 vers 3, U het my geken nog voordat ek gebore is, volgens die skrifwoord, Jeremia 1 vers 5, ek behoort aan U, U sê self in die woord, jy is myne, volgens die skrifwoord, Jesaja 43 vers 1 tot 4. U is die skepper van hemel en aarde, volgens die titelaktes van U woord, in die boek Genesis het U alles en almal geskape. U het self die mens as beeld van God geskape en U het gesê, dit is goed. Volgens die skrifwoord, Genesis 1 vers 31, die woord sê, U is 'n jaloerse God, volgens die skrifwoord, Eksodus 20 vers 5.
Die woord sê ons mag die Here ons God nie op die proef stel nie, volgens die skrifwoord, Matteus 4 vers 7. As 'n 100% heilige offer gee ek myself vir u, volgens Romeine 12 vers 1 tot 5. Vader, in u hande gee ek my gees oor, Lukas 23 vers 46. Mag u perfekte wil in my lewe geskied. Die woord sê u verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige, Johannes 9 vers 31. Vader Jesus het die volgende in die woord gesê: Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wanneer die voorspraak kom wat ek vir julle van die Vader af stuur, dit is die Gees van waar, dit is die Heilige Gees, wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. Van daardie dag af sal julle my naam bid en hoef ek nie julle voorspraak by die Vader te wees nie. Herinner my van alles wat u van my verwag. Maak my ontvanklik, oortuig my deur die krag van die Heilige Gees wat binne my woon, volgens die woord Johannes 14 vers 16 en Johannes 14 vers 26, Johannes 15 vers 26 en Johannes 16 vers 26. Die woord sê lewe en dood is in die mag van die tong, Spreuke 18:21. Vir elke lissinnige woord sal ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur ons eie woorde sal ons vrygespreek of veroordeel word, volgens die woord Matteus 12:36 vers Matteus 12:36 en vers 37. Daar is krag in my woorde. Ek verwerp enige aanslag van Satan en sy bose magte op my lewe in Jesus Christus se kosbare naam. Ek verwerp ook enige vervloeking wat deur Satan op my lewe uitgespreek word in Jesus Christus se kosbare naam, volgens die woord Spreuke 26:2. Swaai sy woorde, Vader, verander u die vervloeking in seën, soos u met Balak en Bileam gedoen het, in die boek, in die woord Numeri 23 vers 11 vers 12 vers 25 en vers 26 en in Numeri 24 vers 10, 12 en 13. Dankie Vader dat u altyd my gebede verhoor. Die woord sê u verhoor nie die gebed van 'n sondaar, maar wel van 'n regverdige, Johannes 9 vers 31. U is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde, volgens die woord Openbaring 22 vers 13. U is die lamp vir my voete, die lig vir my pad, volgens die woord Psalms 119 vers 105, Johannes 1 vers 1 tot 5, Johannes 8 vers 12, Johannes 12 vers 35 en 36, 2 Korintiërs 4 vers 6, Efesiërs 5 vers 8. Die woord sê, geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel, volgens die woord Matteus 5 vers 3 en vers 10. Die woord sê moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend, Filippense 4 vers 6. As julle glo, sal julle alles ontvang wat julle in die gebed vra, volgens die woord Matteus 21 vers 22 en Markus 11 vers 24. Hierdie goed kan met niks anders as met gebed uitgedrywe word, die volgens Markus 9 vers 29. Dankie Vader, ek volhard in my gebede volgens die woord Romeine 12:12. Die woord sê, soek hulle eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word, volgens die skrifwoord Matteus 6 vers 33. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind, volgens die skrifwoord Jakobus 4:8. Ek hoor daagliks die klop. Ek luister na u stem. U lewe binne my. Dankie dat u saam met my 'n feesmaal hou, volgens die woord Openbaring 3 vers 20. U beloftes bly altyd staande. U kom gou. U kom ons haal, volgens die woord Openbaring 22 vers 20. Jesus het gesê: "Julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In my huis of in die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het om en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is
En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan, volgens die skrifwoord, Johannes 14 vers 1 tot 4. By u vind ek rus, vrede en oorwinning, blydskap en liefde volgens die skrifwoord. Matteus 11 vers 28, Johannes 14 vers 27 en Galasiërs 5 vers 22 en 23. En Jesus Christus se naam vind ek hoop, volgens die woord Psalms 39 vers 8. Mag u perfekte wil in my lewe geskied, volgens die woord Matteus 26 vers 39, 42 en 44. Ek weet dat u alles ten goede laat meewerk vir die wat u lief het en die wat volgens u besluit geroep is, volgens die woord, Romeine 8 vers 28. Ek bid dit alles in Jesus Christus se kostbare naam. Amen. Verstaan julle wat die Here wil hê moet gebeur? Dit wat jy bid, moet jy met die skrif, met die woord kan staaf en bevestig. Maak nie saak wat jou situasie hier buite is. Verstaan julle hoe belangrik is dit vir die Here dat ons sal begin stil bly en dat die Heilige Gees die praatwerk in ons lewe doen, dat ons begin sien waar die probleme lê, sodat ons dit reg en goed volgens die woord van God kan teenstaan en weerstaan in Jesus Christus se kostbare naam. Dit is al wat ek vandag na die tafel toe bring. Ter afsluiting wil ek vandag vir jou sê dat as jy nie van my hou nie, het jy definitief 'n probleem. Want ons almal is op pad na dieselfde plek toe. Jy gaan vir ewig met my opgeskeep sit. Dit is nou net 'n grapie, maar ek bly lief vir almal wat die Here Jesus Christus dien. Verstaan jy, daar is maar party mense wat voel ek doen dinge nie reg nie, wat in opstand kom teenoor my en voel dat ons dien nie dieselfde God nie. En jy het 'n probleem, want op elke dag is ons na dieselfde plek toe op pad. Daar's net een weg waarheid en lewe, sy naam is Jesus Christus. Ja, in ander tale het Jesus 'n ander naam in die Hebreëse taal, maar ons God het elke mens geskape en so het hy ook elke taal geskape. Dit kan julle gaan sien by die toring van Babel, was dit God self wat verdeeldheid, wat verwarring gebring het onder die mense, dat hulle mekaar nie verstaan, hulle tale vertaal, hulle het uit mekaar het gespat. En dis hoe God het gestop. God is in beheer van alles, my liewe broers en susters. Hy het vir elkeen sy unieke taal gegee en so ook die toring van Babel se werk gestop. Doen jouself 'n guns en gaan lees dit. Ons God is in beheer van alles. Hy het alles en almal geskape, selfs elke taal, elke kleur, persoon, elke land. Ons God is in beheer van alles. En dit is wat hom so groot maak in die lewe. Ek wil vandag vir jou sê dat ons sal moet hard werk aan onsself met die vyandskap in ons kerke. Daar is soveel verdeeldheid tussen gelowiges en ek wil vandag vir jou sê dis tyd om terug te draai na die Here toe. Tyd om die Bybels af te stof en tyd om die ware vyand te sien vir wie hy werklik is, om te identifiseer vir wie hy is. En natuurlik tyd om jou Bybel te lees en te verstaan wat in jou Bybel geskrywe staan en dan natuurlik geestelik en vleeslik deur God se oë na die wêreld te kyk en nie deur jou oë nie. Verstaan jy, dis die probleem. Baie van ons sien 'n ding so, ons is 'n tunnelvisie en ons luister vir alles en almal behalwe die stem van die Heilige Gees en ons kyk nie deur God se oë nie. Verstaan jy, dit is waar baie groot probleme sit. My liewe broer en suster, ek dankie vir die absolute voorreg om weer eens hierdie diepere vlakke van gebed aan julle te openbaar. Die Here het dit sterk in my hart gedruk en mag die Here julle seën, mag die Here hierdie saad bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi en natuurlik hierdie land inoes as die saad ryp is. Maar ek stuur hierdie gebed, ek gaan dit plaas, dit gaan deel word van hierdie video en jy kan hom afrol, jy kan hom copy paste, jy kan hom gebruik en jy kan jou situasie voor die Here gaan plaas en dan natuurlik identifiseer waar die aanvalle vandaan kom, maar ook hierdie gebed gebruik om die vyand wat jou aanval, maak nie saak of dit jou huis, jou perseel, jou diere, jou vrouens, jou kinders, jou mans, jou besigheid, jou werk, jou gesondheid, jou finansies, jou land, verstaan jy, ons het soveel aanslagte, ons sien hoe kook die politiek, ons sien hoe Satan die pot roep van geweld, haat en misdaad, wat hy soek, doodbloed te vernietiging in ons land. Ons sien ook hoe allerhande politieke leiers self dink hulle is God. Hulle wil God se werk doen. Verstaan jy, hulle staan op troonstoele, hulle trap op ander mense om bo uit te kom. Hulle skep allerhande vrees en angs en hulle spreek allerhande leuns en wraak en haat en onvergewensindheid oor Suid-Afrika uit.
En ons sien ook hoe hits hulle mense op om reg in eie hande te vat en te steel wat teen hulle behoort en selfs om ander bevolkingsgroepe dood te maak en te dreig. My liewe broer en suster, dit is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. En dis ook vir jou sê, dit wat jy identifiseer om jou, sit dit voor die Here en vertrou onvoorwaardelik op hom. Jy gaan God of 100% dien of jy gaan hom nie dien. Jy kan nie in die middel ronddwaal nie. En dis hoekom ons het op 'n tyd gekom wat ons moet begin self ondersoek doen, tekenbord toe gaan, ons sondes erken, bely daarvan af distansieer, dat ons terugbeweeg na die Here toe en ons volle geloof liefde vertrou net in hom en hom alleen. Stel ek sê vandag vir julle, dis net hy, dis net Jesus en Jesus Christus alleen wat Suid-Afrika kan red. En nie net Suid-Afrika nie, elke dorp, elke stad in op Afrika op en selfs in die hele wêreld. Dis net hy. Ons oorwinnings lê totaal en al in hom. Ek dank julle vir die absolute voorreg om hierdie woord vir julle te kan bring. En mag die Here julle kragtig seën. Vat dit van hier af vorentoe. Verstaan jy? Ek sit die brood op die tafel. Vat dit. Doen huiswerk en beweeg 100% terug op God se vlak. En mag hy bo alles daardeur verheerlik word. En mag ons nooit as Christenkinders van die Here se naam verder in oneer bring. Ek prys U. Dankie. Dankie vir almal se liefde en ondersteuning. Dankie Vader ook vir die voorreg om hierdie woord te bring in Jesus Christus se naam. Amen.